Hallo Kompas. Hallo Kerk. Hallo Jelle. Hallo Kompas familie, ons mis julle verskriklik. Hoi Kompas. Hoi Jelle. Hallo Jelle. Ons kan nie wag om weer met gemeenskaplike dienste te begin by Kompas gemeente nie. Dit is so moeilik om een ding te kies waarna ons die meeste uitsien. So wat ons eintlik net probeer sê is, ons sien verskriklik daarna uit om net saam as 'n Christelike familie onder een dak God se naam weer saam te kan grootmaak. Die een ding waarna ek baie uitsien as ons nou weer bymekaar kom in die kerk is definitief die worshiping, om weer saam te prys en worship en die Here se naam groot te maak. Ons sien uit om net weer te kan prys en worship definitief. So Clover, ek het gedink as die kerk weer begin, die ding waarna ek die meeste uitsien, so Nico se drukkies by die weer. Papa, okay, lofprys. Die saam is saam. As ons hier by die huis sing, dan sê Jan, ek moet eerder stil bly, want ek sing te vals. Hi julle, vir die van julle wat my ken, ek is 'n drukkie mens, so ek kan nie wag om vir almal weer liefde en drukkies te gee by die kerk nie. Wat ek die meeste nou uitsien, is almal se lekker drukkies en heel belangrikste, my ontdekkers maatjies. Die ding waarna ek die meeste uitsien, as ons weer eers terug by die kerk is, is die samesyn. En ek sien uit na die samekoms en die samesyn. Om in te stap by die kerk en honderde mense rondom my se gesels te hoor met mekaar en se gelag. Dink jy ding waarna ek baie uitsien is om weer sosiaal met almal te kan verkeer en almal se stories te hoor. 'N Koffie deel saam met 'n vriend en 'n vriendin. Ons mis julle almal, ons mis dit om Sondag by die kerk te wees, ons vriende te sien en die kinders klasie toe te stuur. My Sondagskool maatjies. En ek moet bieg, ek sien die heel meeste uit na die ouers en die koffie van die kerk saam met my kinders. Wat ek die meeste na uitsien is om vir ons klein groep weer te sien. Ek mis hulle regtig baie. Menslike interaksie het ek agtergekom is 'n baie groot deel van mens wees. Natuurlik die muffins en die koffie agterna is 'n wenner. En Kompas Oros. En Kompas Oros, Kompas koffie. Die Oros. En natuurlik die koffie. En ja, ons hoop om julle almal binnekort te sien. Ons hoop om julle binnekort weer te sien met of sonder 'n masker. Een van die dag. Blessings vir julle almal. Goeiedag en dankie dat jy weer ingeskakel het vandag. Dit is so lekker om op hierdie baie spesiale dag jou weer hier te kan hê en so as 'n gemeente weer bymekaar te kan kom. Van my kant af baie baie gelukkige Moedersdag vir elke liewe ma. Dankie vir alles wat julle doen. Ek dink in hierdie lockdown tydperk besef ons net opnuut hoe baie ons julle nodig het. Ek weet vir een, as my vrou nie daar was nie, weet ek nie waar sou ek en my kinders gewees het nie. So mag hierdie geseënde dag wees vir julle. En mag julle geliefdes, alhoewel hulle ook nie fisies naby hulle kan wees nie tyd nie, mag hulle ook hierdie dag so saam met elke liewe ma celebrate. Die van julle wat julle ouers of julle ma aan die dood al afgestaan het, ons dink ook besonders aan julle vandag. En ons bid ook so vir julle in hierdie dag wat julle terugdink aan die rol wat julle ma's in hulle lewens gespeel het. Nou al vir jou vra dat ons oog gaan sluit en dan begin ons die diens met 'n gebed. Here, baie dankie vir die voorreg dat ons het ons so op mekaar te kan wees en besonders dankie vir elke liewe ma in ons lewens. Dankie vir die rol wat hulle vertolk, dankie vir wat hulle vir ons lewens gedoen het, vir ons lewens steeds doen en gee, Here. Dankie vir die input en die belegging wat hulle maak, Here. Dankie vir hulle versorging en hulle liefde, Here. Mag jy elke liewe ma in hierdie tyd, Here, net vul met u vreugde en met u volheid. En Here, ek dink so besonders aan ma's wat se kinders nie naby hulle kan wees in hierdie tyd nie, Here, dat jy hulle ook sal sterk laat staan in hierdie dag en sal weet hulle is geliefd en hulle is kosbaar en hulle is besonder, Here. Here, dankie ons kan weet dat u ook hierdie dag so saam met ons celebreit en dat u elke liewe ma wat die voorreg gehad om lewe te kan skenk ook vandag so net vier saam met ons, Here. Mag u seën swaar op hulle rus vandag in Jesus naam bid ons dit seën ook hierdie diens. Amen. Nou vandag is vir ons 'n baie besonderse en 'n spesiale diens en Maritjie gaan vandag vir ons die diens lei en ons sien verskriklik uit om ook so saam na haar te luister vandag op hierdie besonderse dag. Maar voor ons daarby gaan kom, wil ek vir jou vra kom ons staan en dan sing ons lekker saam. Seën van God
vir ons. Sy liewe gegee aan die kruis, die prys van liefde betaal vir jou en my. Ons is vry, vry, waarlik vry, die bloed gestort vir jou, vir my, vir die seer, vry, maak is baanig vry. Jesus, levende oor, die graaf verlaten, dood het verloor. Bevry, dood is oorwin, die oorlog is verby. Wat sal ons van sy liefde sky? Jesus se bloed het ons bevry. Dood is oorwin, die oorlog is verby. En ons in vir jou, vir my, vir die seer, vry, maak is vader vry. Ons is vry, vry, waarlik vry, vir die bloed gestoor, vir jou, vir my, vir die seer, vry, maak is vader vry. Just set me free.
chance for all to see you're the only one who brings me to my knees to share this love across the earth. The beauty of your holy word. So I kneel before you, God. I lift my hands 'cause you set me free. Oh, so I shout out your name from the rooftops. I proclaim that I am yours. I am yours. And die doen in my lewe elke dag, net waar ek gaan, net soos ek is. Daar is niemand wat my hart kan raak soos hy, en my kan optel en vasthou, en daarom gee ek jy al die eer. Met my harte omhoog, met elke klank wat ek sing, wil ek jy kom verhoog, en na my lof van jy bring, want jy is my skepper, my vriend, die hemle lig jy omhoog, jy word vir ewig verheer. My koning jy. En my hart is daar een lied van dankbaarheid aan die my God, aan die my vriend, vir wat die doen in my lewe elke dag. Net waar ek ga, net soos ek is. Daar is niemand wat my hart kan raak soos hy, en my kan optel en vasthou, en daarom gee ek jy al die eer. Met my hande omhoog, met elke klank wat ek sing, like you.
kon verhoog en na my loop van die breng, want is my skepper, my vriend, die hemel lig omhoog, die word vir ewig vereer, my koning, wil ek u kom verhoog en na my lof van u bring, want u is my skepper, my vriend, die hemel lig u omhoog, u word vir ewig vereer, my koning, Vader, wat een groot voorreg is het nie om vandag net weer saam te kan kom en vandag kom ons Here en ons sê, ja Here, U is ons koning en U is ons Heer. En Heilige Gees, baie dankie dat ek kan weet, U is vandag saam met elkeen van ons Here, U is saam met ons hier by die kerk, maar Here, so ook is U in elke sitkamer, in elke TV-kamer, Here. Dankie Heilige Gees vir teenwoordigheid. My gebed is, Heilige Gees, dat U sal kom en dat U ons harte sal stil maak. Help ons om vandag die woorde te kan hoor wat U met ons wil deel vandag. Here, en mag ons nie net die woorde vandag hoor nie, Here, maar mag ons dit in ons harte bewaar en mag ons constant daaroor nadink. Here, kom breek vandag vir ons U woord oop en help ons om vandag U stem te kan hoor bo alles. Ons gee vandag vir U al die lof en vir U al die eer, Here, en ons bid dit alleenlik in die naam van Jesus Christus. Amen. Goeiedag. En ons is nou tans besig met die reeks wat ek in lockdown geleer het. En vandag is dit my groot voorreg om met julle te kan gesels oor herinneringe wat saak maak. Maar voordat ons daarby uitkom, wil ek ook net eers van my kant af sê 'n gelukkige Moedersdag aan elke ma. Nou ek weet nie van julle nie, maar dit voel vir my asof ek harder werk in hierdie lockdown as nog ooit van tevore. Dit voel vir my, al wat ek doen is, ek is die hele tyd besig om huis skoon te maak, die kinders te help met skoolwerk, kos te maak, skottelgoed, wasgoed, en dan eers te praat van die bergstrykwerk wat daar in die kamer vir my wag nie. Ek het nogals hierdie week lekker vir myself gelag, want ek het in die kamer ingegaan en ek het rarig voor wat vir my voel, soos hierdie bergstrykwerk gaan staan en die woorde van David wat aan die psalm skryf het nogals by my opgekom en hy sê, ek kyk op na hierdie berge, waar vandaan sal daar vir my hulp kom? Nou ek hoop nie, jy het ook al so gevoel in hierdie lockdown tydperk nie, maar as jy het, is wel goeie nuus. David se psalm eindig daarom nie net daar nie, hy gaan verder en dan sê hy, my hulp kom van die Here wat die hemel en die aarde geskaap het. Nou die Here het nie net die hemel en die aarde geskaap nie, maar hy het ook elke liewe moeder het hy vir ons gemaak. En uit elke moeder het hy spesiaal gemaak. En my gebed vir jou as ma is, mag jy vandag net weer beleef en onthou hoe spesiaal jy is, hoe kosbaar jy is, hoe belangrik die rol is wat jy as ma het en dat jy rarig word die hart van elke gesin is. So mag jy vandag 'n bietjie afkry, mag iemand kom help met die skottelgoed of die wasgoed gaan ophang vir jou en net 'n bietjie 'n breek kry van kos maak. Maar mag jy vandag regtig 'n lekker dag hê en mag jy 'n geseënde dag hê. Nou soos ons sê, dit is Moedersdag en vir my as 'n moeder is daar min dinge so lekker soos om deur ou foto's weer te gaan en net weer herinneringe terug te bring. My ma het nogals so tydjie terug het sy vir my 'n foto gestuur van ons kinders van Mianey en van Manku toe hulle baie kleiner was.
En sien, dis een foto, maar saam met hierdie foto het daar klomp herinneringe vir my teruggekom toe ek daarna gekyk het. Want binnen in die foto, Mianai en Manku was, Mianai was 4 jaar oud en Manku was 2 jaar oud gewees. Maar het was een van ons lekkerste vakanties wat ons nog gehad het. Ons was by die see gewees en die weer was net perfect, die golwe was net reg. En hulle het so lekker gespeel in sandkastele gebou. Maar die beste van alles was, dit is een vakantie waar opa en oma saam met ons kom kuier het. Het jy al so iets in die lockdown tydperk gedoen? Het jy al deur foto's gekyk of het jy al gesit en teruggedink aan ou herinneringe? Wat is die herinneringe wat vir jou uitstaan? Miskien is dit ook vir jou 'n vakantie waarin jy terugdink, 'n reis wat jy gedoen het of 'n nuwe avontuur waarop jy gegaan het. Miskien is dit vir jou die geboorte van 'n kind wat vir jou uitstaan. Miskien as jy net sit en terugdink, dan verlang jy terug na die familiekuiers waar ouma en oupa en ma en pa en boetie en sussie en die kleinkinders en almal net saam om 'n etenstafel kon sit, net kon hande saam vashou en kon bid vir die ete wat ouma voorberei het. Miskien verlang jy terug om net om 'n vuur te kan sit en saam met vriende weer te kan kuier, om te kan sit en weer te kan lag en net weer 'n lekker tyd te kan hê. Maar het jy geweet dat net soos wat ek en jy fisiese herinneringe het van dinge wat fisies met ons gebeur het, net so het ek en jy geestelike herinneringe ook. En ons leer van hierdie geestelike herinneringe by Jesus se eie ma. Sien, heel in die begin het daar 'n engel aan Maria verskyn. En hy het vir gesê dat sy gaan swanger word en dat sy 'n seun in die wêreld gaan bring en dat hulle hom Jesus moet noem. Hy sal die een wees wat die volk gaan red van hulle sonde. Hy sal Allerhoogste genoem word, Immanuel, God met ons. Maria het dit wat die Here vir haar gesê het, het sy ter harte gevat. Sy het God geglo dat hy haar wil gebruik en dat hy groot dinge in en deur haar gaan wil doen. Soveel so dat sy na Josef toe gegaan het en dat sy vir hom gaan vertel het dat door 'n engel aan haar verskyn het, dat sy gaan swanger word en 'n seun in die wêreld gaan bring en dat hulle hom Jesus moet noem. Wat 'n eer moet dit nie wees om die moeder van die seun van God te kan wees nie. Maar ek dink ook saam met die eer kom daar onsekerheid en kom daar tog bekommernisse. Ek is amper seker of van Maria moes ook 'n stadium of 'n tyd ervaar het waar sy begin twyfel het in haarself, waar sy gewonder het, maar gaan sy hierdie kan doen? Gaan sy goed genoeg kan wees? Gaan sy hierdeur kan kom? Sy moes die hele tyd, moes sy 10-1 haarself herinner het aan die Engelse woorde waar hy gesê het, maar moenie bang wees nie. Sy moes haarself konstant herinner het dat God haar gekies het, dat hy haar geseënde vrou tussen alle vrouens noem en dat hy iets groots met haar wil doen. Sien, hierdie alles gaan oor die vermoë om sterk te kan bly staan in jou geestelike herinneringe. Ons sien ook dan later hoe die engele aan die skaapwagters verskyn en ons lees dit in Lukas 2 vanaf vers 16. Hulle het toe na die dorp toe gehardloop en vir Maria en Josef gekry en die kindjie wat in die krib lê. Toe het die skaapwagters vir almal gaan vertel wat gebeur het en wat die engel vir hulle oor die kindjie gesê het. Almal wat die skaapwagters se verhaal gehoor het, was verbaas en dan hierdie woorde. Maar Maria het stilweg hierdie dinge in haar hart bewaar en dikwels daaroor nagedink. Die skaapwagters het teruggegaan na die veld en hulle kuddes, terwyl hulle God loof en prys oor wat die engel vir hulle vertel het en omdat hulle die kind gesien het, net soos die engel vir hulle gesê het. Sien in hierdie skrifgedeelte sien ons vir die tweede keer dat Maria besig is om geestelike herinneringe vir haarself op te bou. Heel eerste deur die dinge wat die engel vir haar gesê het toe hy hom verskyn het en tweedens deur dinge wat sy self beleef en ervaar het, selfs tot saam met die skaapwagters. Wat sy gedoen het is sy het hierdie woorde, hierdie belewenisse en ervarings wat sy gehad het, het sy in haar hart bewaar en sy het konstant daaroor nagedink. Maar sien, wanneer moeilike tye kom, dan is dit maklik om te vergeet wat God alles al vir ons gesê het. Wanneer ons deur moeilike tye gaan, is dit maklik om te vergeet die beloftes wat God al klaar in ons lewens tot volbring gebring het. Dit is maklik om te vergeet die wonderwerke wat God al vir ons gedoen het.
sien wanneer daar 'n krisis is, wanneer ons voor 'n finansiële uitdaging staan of wanneer het vir jou voel of jou huwelik rarig word op die rotse is, wanneer jy nie meer weet watter kant toe om te gaan met jou besigheid nie, wanneer alleenheid in hierdie tyd vir jou net te veel raak, wanneer dinge rarig moeilik en taf gaan, dan is het juist vir ons in sulke tye wat vir ons maklik is om te vergeet wat die geestelike herinneringe is wat God al vir ons gegee het. Ons sien hierdie ook in Josef en in Maria se lewe raak, toe hulle deur 'n moeilike tyd gegaan het. Hulle het deur 'n tyd van angs en van nood gegaan, want hulle was bekommerd oor Jesus gewees. Sien, dit was 'n tyd toe Jesus 12 jaar oud was, en hulle almal het na Jerusalem gegaan om die Paasfees te gaan vier. En na die feesvieringe het hulle weer teruggegaan na Nasaret. En sonder dat Jesus se ouers dit geweet het, het Jesus in Jerusalem agtergebly. Hulle het hom nie gemis nie, want hulle het gedink dat hy saam met vriende of saam met familie is. En toe hulle hom nie kon kry nie, toe was hulle later terug na Jerusalem om daar vir hom te gaan soek. En ons lees hierdie storie verder in Lukas 2 vanaf vers 46. Dit sê 3 dae later het hulle hom uiteindelik gekry. Nou kom ons dink net gou vir 'n oomblik hieroor. Kan jy jouself indink waartoe Maria en Josef moes gegaan het op daardie oomblik? Waar hulle nie geweet het waar Jesus is, wat met hom gebeur en of hy okay is nie. Dit is amper so erg soos waar jy as ouer nie weet waar jou kind is in hierdie tydperk van lockdown nie. Waar jy nie weet, is jou kind okay? Is hy veilig? Is hy warm genoeg? Het hy genoeg kos om te eet? En liewe orde, het hy genoeg toiletpapier by hom nie? Maar die storie gaan verder. Hy het in die tempel tussen die leermeesters gesit, terwyl hy na hulle luister en hulle uitvra. Almal wat na hom geluister het, was verbaas oor sy insig en antwoorde. Toe sy ouers hom sien, het hulle nie geweet wat om daarvan te dink nie. Kind, het sy ma vir hom gesê, waarom het jy so met ons gemaak? Ek en jou pa het rasend van bekommernis na jou gesoek. Maar hoekom was dit nodig om te soek, het hy gevra. Julle moes geweet het, ek sou in my vader se huis wees. Maar hulle het nie verstaan wat hy bedoel het nie. Hy is toe saam met hulle terug na Nasaret en was gehoorsaam aan hulle en dan weer eens hierdie woorde. Sy ma het al hierdie dinge in haar hart bewaar. En so het Jesus groot geword en wysheid toegeneem. Hy was geliefd by God en almal wat hom geken het. Dit laat my nogals wonder aan wat was die prentjie wat Maria en Josef moes gehad het op daai stadium oor waar hulle vir Jesus sou kry of wat met hom sou gebeur het. Sien, in tye van nood en in tye van angs is dit regtig waar asof ons gedagtes net heeltemal weghardloop met ons. En ons dink maklik die slegste heel eerste. Miskien is jy vandag op so 'n plek. Miskien is jy op 'n plek waar jy angs en nood en net alles wat sleg is regtig waar ervaar in jou lewe. En is miskien selfs vir jou moeilik om 'n toekoms na hierdie te kan sien. Dis miskien vir jou moeilik om te kan sien hoe ons land ooit gaan kan herstel na hierdie. Dis miskien vir jou moeilik om te kan sien hoe daar ooit weer 'n lewe na COVID-19 gaan kan wees. Miskien net soos Maria, as jy op die punt waar jy vir Jesus wil vra, maar hoe kon u hierdie aan my gedoen het? Maar dan sien ons Jesus se antwoord aan sy ma in vers 49, waar hy sê, maar hoekom was dit nodig om te soek, het hy gevra. Julle moes geweet het, ek sou in my vader se huis gewees het. Wat Jesus hier vir sy ma vra is, hy sê vir hom, maar het jy vergeet? Het jy vergeet van jou geestelike herinneringe? Het jy vergeet wat die engel vir jou gesê het en al die belewennisse wat jy al tot dusver toe gehad het? Want as jy nie vergeet het, dan sal jy geweet het dat ek in my vader se huis sou wees. Maar jy het vergeet van jou geestelike herinneringe. So met Jesus se antwoord is hy eintlik net besig om daardie herinneringe in Maria se hart net weer wakker te maak. Want die skrif gaan verder en hy sê dit, want sien weer, het sy alles in haar hart bewaar. Ek wil vandag vir jou die vraag vra, wat is die dinge wat jy in jou hart bewaar? Want sien, miskien is jy op die tyd of op die plek in jou lewe waar jy weer nodig het om herinner te word. Om herinner te word aan die kere wat God jou gebede vir jou beantwoord het.
Misschien het jij nodig om te herinner te word aan die wonderwerke wat God al voor jou in jou leven gedoen het. Misschien is jy op die plek waar jy nodig het om net weer herinner te word aan die beloftes wat God voor jou in jou leven volbring het. Dit is in tye, in moeilike tye soos hierdie, wanneer ons hierdie geestelike herinneringe weer moet herroep in die binnenkant van ons. So wat doen geestelike herinneringe vir jou in hierdie tyd? Wel, dit dra ons deur ons moeilike tye. En hoe gebeur dit? Heel eerstens, dit bring jou by die waarheid uit. Johannes 8 vers 31 sê, toe het Jesus vir die Jode wat tot geloof in hom gekom het gesê, as jylle in een nauwe verbintenis aan my boodskap leef, is jylle my echte navolgers. En jylle sal begryp wat die waarheid beteken en die waarheid sal jylle vrymaak. Dit is so makkelijk om in moeilike tye leens te glo oor jouself en het is makkelijk om leens te glo oor wie en wat God is. Maar sien, leens bring ons absoluut nêrens nie. Wanneer ek leens oor myself en wanneer ek leens oor my oor God glo dat God nie betrokke is nie, God gee nie om nie, ek is nie goed genoeg nie, ek gaan nie hierdeur kan kom nie. Wanneer ek my lewe bo op daai leens bou, dan is eintlik net 'n kwessie van tyd voor my hele lewe in mekaar gaan stort. Maria het ook hierdie leens in haar lewe geglo en ek en jy doen dit ook eintlik baie maklik. Maar wanneer ons die keuse maak om ons lewe bo op God se waarheid te bou, die waarheid oor wie God is, God is almagtig. God is liefdevol. God is 'n God wat wonderwerke doen. Die een vir wie niks maar niks onmoontlik is nie. En wanneer ek my lewe op daai waarheid bou en ook die waarheid oor wie ek is binne in Christus, ek is sy kind. Ek is sy geliefde, ek is sy beminde. Dan maak het nie saak waardeur ek gaan in my lewe nie. Ek sal heeltemal okay wees, want my lewe is vas aan God se waarheid. Die tweede ding, waar dit jou help, is dit bou jou geloof. Nou ek het in hierdie week, het ek weer een van my gebedsjoernale, het ek weer gaan uithaal, en ek het alles van voor al weer begin deurlees. En wat 'n belewenis was dit nie gewees nie. Want sien, in hierdie tyd is ek weer herinner aan al my goeie tye. Maar ek is ook herinner weer aan al die moeilike tye wat ek moes deurgaan. Maar saam met dit, op elke bladsy wat hier binnekant staan, is ek herinner aan God se goedheid. Is ek herinner aan sy getrouheid. Is ek herinner weer aan die wonderwerke wat hy vir my in my lewe gedoen het. Al daai dinge het weer teruggekom vir my. Wat dit ook vir my gedoen het, is dit het my in staat gestel om na my laaste inskrywing te kan gaan, om te kan blaai en te kan sê, Here, maar ek vertrou U ten volle vir dit wat ek op hierdie bladsy geskryf het. Ek vertrou U ten volle met elke persoon se naam wat op hierdie bladsy staan, want ek weet, U sal vir die mense deurkom, ek weet, U sal my gebede beantwoord, want U het dit al soveel keer van tevore het U dit al gedoen. So weer eens ervaar ek en beleef ek en bely ek net God se goedheid, sy grootheid. Bely ek die waarheid oor wie God is. Maar sien, ons hoef ook nie net staat te maak op ons eie stories nie. Ons kan ook ons geloof bou deur ander se stories. En wanneer jy vergeet het hoe om te glo, wil ek jou uitdaag, gaan tel jou Bybel op. Daar is soveel stories in die skrif oor mense en hulle geloof. Daar is so baie en ek wil graag vir jou gedeelte lees in Hebreërs 11 vers 32 wat sê, wat meer moet ek nog sê? Dit is veel te lank, of dit sal veel te lank neem om nog te vertel van die geloof van Gideon, Barak, Simson, Jefta, David, Samuel en die profete. Hulle het deur te glo koninkryke verower, die reg herstel, verkry wat God beloof het, leeus se bekke toegestop, die gloed van vuur geblis en aan die swaard ontkom. Hulle het krag in hulle swakheid ontvang, was magtig in die oorlog en het vreemde leers op die vlug laat staan. Vroue het selfs hulle geliefdes uit die dood terug ontvang. Ander weer is gemartel, maar wou nie die prys vir hulle vrylating betaal, nie omdat hulle die opstanding tot 'n beter lewe wou verkry. So bou jou geloof deur jou eie stories of deur die stories van ander.
en dan heel losens, wat het nog voor jou doen is, dit geef vir jou standvastigheid. Hebreërs 3 van vers 14 sê, want as ons eendag stevig vasthou, bly vasthou aan die vertrouwe op God, waarmee ons oorspronkelijk begin het, het ons deelgenote geword van alles wat aan Christus behoort. Daarom moet julle nooit die vermaning vergeet nie. Vandaag, wanneer julle sy stem hoor, moet julle nie julle harte verhard soos Israel gedoen het, toe hulle gerebelleer het nie. So ek wil jou uitdaag in hierdie tydperk, staan sterk en plaas altyd jou vertroue op God. Wat is die geestelike herinneringe wat die Here vandag in jou leven vir jou wil kom herroep? Ek wil jou graag uitdaag. Maak jou hart oop. Moenie jou hart verhard nie. Vra die Here om jou geestelike herinneringe vir jou terug te kan bring en vind vir Jesus binnen in hierdie tyd. Ontdek ook weer die waarheid oor wie God is. Ontdek die waarheid vir jouself. Wie is God vir jou? Ontdek dat hy liefde is, ontdek dat hy groot is, ontdek dat hy die skepper is van die hemel en van die aarde, en dat hy alles in stand hou, ja, selfs jou lewe, en selfs jou toekoms. Ontdek ook die waarheid oor wie jy is binnen in Christus. Ontdek dat jy sy kind is. Ontdek dat hy 'n liefdevolle vader is vir jou, wat omgee vir jou. En dan, as jy ook 'n gebedsjoernaal het, wil ek jou uitdaag, gaan haal hom weer uit. En lees weer daardeur. Herinner jouself aan God se goedheid. Herinner jouself aan die wonderwerke wat hy al vir jou tot stand gebring het. Die beloftes wat hy vir jou gebring het. Bou jou geloof weer van vooraf. En dan onthou dat God dieselfde is. Gister, vandag en tot in alle ewigheid. God het dit al vir jou gedoen, hy sal vandag aanhou om dit vir jou te doen, en hy sal aanhou om dit vir jou te doen tot in alle ewigheid. Ons gaan nou na 'n lied luister wat Clarissa vir ons gaan sing, en die liedjie se naam is Remember. Die liedjie gaan oor, wanneer ek en jy in gebed na God toe gaan, dan moet ons onthou met wie is dit, met wie ons praat. Onthou wie God is. So ek wil jou vra, in hierdie tydperk, wil jy nie net jou oë toemaak nie, maak jou hart oop en vra vir die Heilige Gees om jou te help om te herinner wat is die dinge wat hy al vir jou gesê het. Wat is die belewenisse wat jy al gehad het in jou lewe saam met hom? Kom ons luister saam. How quickly we forget that God lives in every day. How easy to lose sight that you reside in the mundane. How quickly we forget the power that's running through our veins. The kind of power that empties graves. And oh my soul, remember who you're talking to. The only one who death bows to. That's the God who walks with you. And oh my soul, you know that if he did it then he can do it all again. His power can still raise the dead. Don't tell me that he's finished yet. Lest we not forget the voice that's holding back the waves was once the voice that told the skies to pour them into place. Let us join the endless song of everlasting praise, the only God that empties graves. And oh my soul, remember who you're talking to. The only one who death bows to. That's the God who walks with you. And oh my soul, you know that if he did it
His power can still raise the dead. Don't tell me that it's finished yet. Tell me that it's finished yet. And on my show, remember who you're talking to. The only one who death bows to. That's the God who walks with you. And to my soul, you know that if he did it then he can do it all again. His power can still raise the dead. Don't tell me that he's finished yet. Here, Vader, ons wil vra dat jy asseblief weer sal kom en dat jy ons sal help om te onthou. Help ons om te onthou, Here, wat is die woorde wat jy al vir ons gesê het binne in ons lewens? Wat is die beloftes, Here, wat jy al vir ons gegee het? Here, wat is die wonderwerke wat jy al vir elkeen van ons in ons lewens al gedoen het? Help ons, Here, om aan die waarheid vas te kan hou, Here, die waarheid oor wie jy is. En leer ons ook, Heilige Gees, wie is die waarheid oor wie ons is binne in Christus. Here Vader, ek weet ek is die kind en ek weet ek is geliefd deur U. En ek weet, Here Vader, my toekoms, my lewe is veilig binne in U hande. Here, help ons om standvastig te kan wees in ons verhouding saam met U. En ek wil vra, Vader, vergewe ons vir die kere wat ons leens geglo het. Here, vir al die kere wat ons U kleiner gemaak het binne in ons lewens. Vergewe ons daarvoor, Here. Dankie, Here, dat U altyd by ons is. En ek wil bid, Heilige Gees, in hierdie week wat voor lê, dat U sal aanhou praat. Ek wil bid, kom fluister binne in elkeen van ons se ore, Here. Help ons om U stem te kan hoor en om te kan luister, Here, en om daaroor na te kan gaan dink. Dankie daarvoor, Here, en ek wil ook net so graag bid, so ook vir elke ma vandag, Here. Ek wil bid, asseblief seën elke moeder, Here, seën die werk wat sy doen. Dankie, Here, dat U alles sien. Dankie, Here, dat U sien elke keer wat sy op haar knie neervul vir haar man en vir haar kinders, wat sy intree en bid vir hulle. Here, dankie dat U elke traan sien wat partykeer oor haar wang rol. Here, dankie dat U moeder spesiaal en kosbaar gemaak het. Here, en ek bid, ja, asblief seën elke liewe een van hulle vandag. Mag hulle ook so vandag U liefde ervaar vir elkeen van hulle. En ons bid al hierdie dinge alleenlik in die naam van Jesus Christus. Amen. Wat 'n inspirerende boodskap is hierdie nie, en mag ons elkeen ten volle onthou wat is die dinge wat die Here vir elke liewe een van ons gedoen het, en mag ons ten volle daarin lewe. Mag ons vir hom vra dat sy gees dit constant in ons levens opbring. Ons gaan nou een spasie maak waar ons weer eens ons collecte gaan opneem, ons offerande gaan opneem en ons tiendes. En jy kan soms so op jou scherm kyk, daar is een QR-code wat jy op jou slimfoon, op jou banking app kan gaan. Jy kan die QR-code scan of die SnapScan, net een betaling maak, natuurlijk ook direct EFT, die bankpersoner is nou op jou scherm. En so baie dank het my hart het vir elke liewe persoon wat gee in die tyd. Dankie dat jy ons help dier die tyd en dat jy kerk ondersteun dier die tyd. Dankie vir jou oophand en mag die Here jou regtig ryklik seën daarvoor. Die kodes gaan weer eens op die skerm wees, maar ons gaan eers die diens afsluit met 'n seëngebed en daarna kan jy weer na AI kodes en die bankpersoon ensovoorts kyk. So ek wil vir jou vra kom ontstaan en vra ons die seën. Here, baie dankie vir die voorreg wat ons het om hierdie pad saam met U te kan stap. En Here, help ons elkeen om ons geestelike geheue net in lyn te kry met wat U al alles vir ons gedoen het, Here. Here, help ons om te besef dat op grond van ons verlede ons met 'n vaste vertroue kan weet dat ons in die toekoms nie alleen sal wees nie. Dankie, Here, dat U ons vooruit gaan. In Jesus Christus naam bid ons dit saam en ons almal sê saam, Amen.
Maak zeker jy mis nie ons dienste nie, maak zeker jy teken elke lieve sondagochtend in, en asseblief deel die boodskap so op Facebook en YouTube met jou vrienden, wat jy glo het sal nodig hê in die tyd. Mooie week vir jou, sien jou volgende week.